Almal in hierdie lewe soek antwoorde op hulle vrae. Almal het 'n vraag oor iets in hulle lewe. En baie van hierdie vrae dryf mense om 'n klomp verskillende dinge te doen. Wanneer jy die verkeerde vrae vra oor die lewe vra, dan besoedel dit jou kop. Wanneer jy die regte vrae vra, maak dit jou gesond. So dit wat jy vra, bepaal in 'n groot mate wie jy is, wat jy is en hoe jy dink. Ons leef in 'n tyd en 'n kultuur waar die ateïste kan sê net wat hulle wil. Ateïste kan Christene sleg sê en aanval en beledig en hulle kom weg daarmee. Maar wanneer 'n Christen iets terugsê, dan is 'n Christen ewe skielik 'n mensehater of 'n rasis of een of ander iets waarvan Christene beskuldig word. So ons leef in hierdie kultuur van ateïste waar die mense letterlik enigiets sê oor ons geloof. En baie van die dinge is geweldig lasterlik. En dan sit ons as Christen en ons wonder, hoe moet ons hierop reageer? Hoe antwoord jy in 'n tyd van ateïsme? Want ateïsme is niks anders as 'n geloof nie. Dit is 'n geloof in niks. En 'n ateïs glo hulle eie opinies. So hulle het eintlik maar hulle eie God geword. En hulle dink omdat hulle nou in hierdie goddelike toestand is wat hulle self in verbeel, dink hulle kan hulle enigiets sê vir enige iemand net soos hulle goed dink. Ons weet dat ateïsme is ook vandag 'n mode by baie mense, soos wat 'n klomp van die kultuurgewoontes van ons tyd is. Weet ons, mense loop nou maar agter hierdie ateïsme aan en spot nou maar ook oor Christendom of spot nou maar ook met Christene of sê verskriklike dinge oor die Bybel en so aan. So dis 'n kultuur. Nou die vraag is, hoe moet ons hierop reageer? Want ons moet op 'n manier ook ons geloof verdedig. In teologie praat ons van apologetiek. Iemand wat hulle geloof kan verdedig. Ons leer by Paulus in Filippense 1 vers 7, julle deel saam met my in die genade van God as Vader en ook in my gevangenskap en julle deel ook in my verdediging van die evangelie. So ons leer by Paulus hoe belangrik dit is dat ons ook ons geloof moet verdedig. Want dit waaraan ons glo moet tog vir ons belangrik wees. Want as ons nie in iets glo nie, dan het ons niks om te verdedig nie. As mense vir ons vra oor hulle lewe en ons kan hulle nie antwoord nie, dan beteken dit ons het ook nie die antwoorde nie. Maar wanneer ons in ons lewe die antwoorde het, dan kan ons mense daar antwoord wanneer hulle vra. So mense vra baie moeilike vrae in vandag se tyd. Mense vra baie vrae oor seksuele oriëntasie, mense vra baie vrae of al die gode nie dieselfde God of al die gelowe nie dieselfde God aanbid nie, en mense wil hulle eie lewe kies en hulle dink dit is aanvaarbaar so. En dit is die kultuur waarin ons leef. So hoe moet ons reageer op al hierdie verskillende dinge? Nou die eerste ding is, dit wat jy lees en dit wat jy sien en dit waarna jy luister, gaan jou vrae bepaal. Dit gaan ook bepaal wie jy is as mens. Dit wat jy kyk, dit wat jy inneem deur jou oë, want jou siel kry kos deur jou oë en deur jou ore. En wanneer ons dinge sien en hoor wat toksies en gevaarlik en negatief en depressief of wat ook al is, dan affekteer dit ook ons siel. Dan raak dit al hoe moeiliker om te reageer vanuit ons siel uit, omdat ons so van buite af besoedel is. So Dawid leer vir ons, hy sê die eerste manier om te reageer, en hy skryf ook oor mense wat hom spot, en mense wat hom kritiseer, en mense wat vyande is, en mense wat dinge oor sy geloof sê. Dawid reageer deur te sê, ek soek U, o God. Ek soek U. Eerste in my lewe. Die afgelope tyd is kerk geskied daar in Amerika en reg oor sosiale media en oral in die nuus en oral praat baie mense oor sy dood. En vanoggend toe sê my vrou vir my, iemand preek vanoggend oor die dood van kerk. Toe wonder ek by myself, jy weet, hoekom wil jy oor iemand se dood preek? Want daar's een dood in hierdie lewe oor wie jy moet preek, en dis die dood van jou Here Jesus Christus. Want hy is die enigste een wat opgestaan het. Maar die siekte van ons tyd is dat ons so op mense begin fokus en wat mense sê en doen, dat ons agter hulle aanloop en selfs soos hierdie persoon oor so 'n persoon wil preek.
Terwyl ons preke en ons boodskappe en dit wat ons by Dawid leer en reg deur die Bybel leer, gaan oor God en oor God alleen. Iemand kritiseer vir Stefan Joubert oor een van sy boodskappe oor wat hy gelewer het oor die eindtyd. En Stefan sê toe vir die persoon, weet jy wat? Ek weet nie hoekom jy so ongeskik is nie. Ek verstaan nie jou probleem van jou ongeskikte opmerkings nie. Toe sê hy vir hom, en in elk geval, hierdie video vir my is al 6 weke terug uitgesaai. Lank voor hierdie goed gebeur het wat almal nou so omgekrap oor is. En dan natuurlik ook die gospelsanger wat hom nou ewe skielik 'n profeet sien en dink die einde is nou hier rondom 4, 5, 26 September. So ek sal my persoonlike mening daaroor los, maar kort wil ek net sê, hy is nie die eerste wat dit doen nie, en hy gaan beslis nie die laaste wees nie. Daar's reg deur die geskiedenis soveel van hierdie mense met hulle datums en al hierdie goedjies wat hulle sê, en hoe oortuig hulle daarvan is, en dan kom die tyd en dan gaan die tyd verby. Julle onthou die bekende ou wat ook so 'n stelling gemaak het, toe gaan bly met sy hele kultus daar in 'n hotel ten duurste, en hy betaal nie daarvoor nie, want dit is mos nou die einde. En toe die datum nou verbygaan en die einde het nie aangebreek nie, toe sit hy met so groot rekening, en toe spring hy by die venster uit en hy pleeg selfmoord, want hy kan nie die rekening betaal nie. So hy is beslis nie die eerste nie, hy is beslis nie die laaste nie. Maar wat ons wel moet na luister, is die woorde van Jesus in die evangelies. Jesus sê, julle moet versigtig wees. Daar gaan baie mense in my naam kom en allerhande dinge sê. Daar gaan selfs mense wees wat hulle as 'n Christus voorhou. Ons moet na hom luister. Ons luister nie na, ons volg nie vir kerk soos mense op sosiale media en ons volg nie hierdie gospelsanger nie. Ons volg Christus. Daar's 'n groot verskil. Dit is 'n totale ander manier van dink oor die lewe. Want wanneer jy Christus volg, volg jy die seun van die lewende God. Maar wanneer jy mense volg, en ek hoop dit maak sin wat ek nou sê, wanneer jy mense volg, volg jy iemand wat geroep is in 'n spesifieke konteks met 'n spesifieke opdrag, met 'n spesifieke styl en 'n spesifieke aanslag en 'n spesifieke persoonlikheid vir daai situasie waarin daai persoon geroep is. Vat byvoorbeeld vir Kirk wat so baie mense oor praat. Hy was geroep in 'n spesifieke situasie en spesifieke omstandighede in 'n spesifieke land om met 'n spesifieke groep mense te praat, maar dis nie waar van alle mense nie. Jy kan nie met almal so praat nie. Want dan begin jy mos die vraag vra, waar's my liefde, né? Moet ek nie met mense praat met meer deernis, soos wat Jesus sê. Ons lees in 1 Petrus 3 vers 16, wees altyd gereed om 'n goeie antwoord te gee aan elkeen wat 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe, maar doen dit dan met beskeidenheid en eerbied vir God. So hoe reageer ons? Ons reageer die oomblik as mense 'n vraag soek by ons. As mense 'n verduideliking by ons soek op grond van ons lewenswyse, op grond van hoe ons lewe, op grond van ons getuienis, op grond van hoe ons dinge doen. En ja, baie mense sê, al die gelowe aanbid een God, maar dis nie waar nie. As jy die Bhagavad Gita gaan lees van die Hindus, of jy gaan lees die Koran, of jy gaan lees die boek van Krishna, of jy gaan lees die boeddhistiese boeke en jy lees die Bybel, dan kom jy agter elkeen beskryf iets totaal en al anders. Daar's geen ooreenkomste nie. Die God wat in die Koran beskryf word, is een van onsekerheid. Toe Mohammed opvaar hemel toe vra hulle van waartoe gaan jy? Toe sê hy, ek is seker nie, want ek weet nie of Allah my gaan aanvaar nie. Wat onmiddellik vir jou vertel hoe hulle sien wie Allah is en wie Mohammed is. Jesus vaar hemel toe om te gaan plek voorberei vir ons. Ons moet leer om ons geloof te kan verdedig, maar ons gaan dit net reg kry wanneer ons kennis het oor ons geloof. Ons moet weet mense gaan moeilike vrae vra, ons moet weet mense gaan dinge doen wat verkeerd is. En Jesus sê in Matteus 10 vers 19 en 20, wanneer jy uitgelewer word, met ander woorde, wanneer jy daar staan en mense kritiseer jou en hulle vra van jou 'n antwoord, dan moet jy nie bekommerd wees
oor wat jy moet sê nie, want op daardie oomblik sal die Heilige Gees vir jou 'n antwoord gee. Dan is dit nie jy wat praat nie, maar die Here wat praat. So daar's 'n groot verskil tussen openbare debatte en politiek en argumente en filosofiese gesprekke en opmerkings oor wat in die wêreld gebeur aan die een kant en aan die ander kant 'n getuienis van iemand wat net sê ek wil praat oor Jesus. Stefan antwoord die persoon op sosiale media, hy sê vir hom, weet jy wat? Ek wil nie praat oor wat in die wêreld gebeur met mense en wat mense doen en wat mense oor mense sê nie. Ek wil net praat oor Christus. Want wanneer ek oor hom praat, kan ek met sekerheid praat en kan ek met sekerheid weet. So hoe moet ons ons geloof verdedig? Dawid sê, ek wil in u teenwoordigheid wees. So wanneer hy in hierdie bedreiging sit, sy seun wil hom doodmaak, die mense spot hom vir wat hy in glo, dan sê hy vir die Here, ek wil net in u teenwoordigheid wees. Ek wil u ervaar. Dit is woordeskat van die siel wat belangrik is. Dit is woordeskat wat jou siel lewe gee. Om vir die Here te sê, ek soek net u in my lewe. Ek soek net vir u. Want dis 'n persoonlike besluit wat jy moet neem in jou eie lewe, wat 'n besluit is tussen hemel en hel. Want as jy nie die Here in jou lewe soek nie, dan is daar 'n probleem vir jou. Maar wanneer jy die Here aanvaar en vir hom sê ek soek u, ek wil u in my lewe hê, dan sal jy gered word. Maar as jy dit nie sê nie, is die teenoorgestelde waar. Maar Christene is vandag te bang om dit te sê. Maar wat gaan die mense sê as ek sê daar's 'n hemel en 'n hel? Christene is nie bang dis te bang daarvoor om gekritiseer te word op dit wat hulle in glo. Dawid sê, ek soek vir u, o God. Ek wil in die heiligdom wees, ek wil in die kerk wees, ek wil in die teenwoordigheid wees. Ek wil u in my lewe belewe. Ek soek u. Ek werk eendag met 'n jong man, of eintlik na 'n kerk daar in Polokwane, kom 'n pa en ma na my toe, hulle sê, sal jy asseblief gou 'n seun kom sien? En ek dink by myself, hoor die timing, dit is hom nou slegte timing. En ek dink, miskien is dit 'n groot probleem, en ek ry na hulle huis toe, en toe ek daar kom, toe sê die kind vir my, God bestaan nie. En ek sê toe vir hom, kan ons dit toets? Hy sê vir my, ekskuus, ek sê, kom ons toets dit, want jy kan dit toets. Jy kan kyk of God bestaan of nie bestaan nie. Hy sê vir my, hoe gaan ons dit doen? Ek sê vir hom, jy gaan vir my sê wat jy alles dink. En dan gaan jy saam met my bid en daarna praat ons weer. En die kind storm uit en hy gaan slaan 'n slaansak wat so dubbel vou en ek sê vir die Here, Here, ek hoop nou nie die kind wil sy aggressie op my ook uithaal nie. Hierdie is baie geweld. En ek gaan staan buite by hom en ek sê vir hom, kom ons los nou die slaansak en die sigarette en los al jou goedjies daar buite, kom ons gaan praat. En hy begin toe met my praat en hy sê toe vir my vertel vir my van 'n klomp van sy vriende wat dood is. En die vrae wat hy het oor God. En hy praat toe oor 'n klomp dinge wat hom kwaad maak in die lewe en ek skryf alles neer. En toe ons klaar is, toe sê ek vir hom, bid net agter my aan. Toe sê hy vir my, ek wil nie bid nie. Toe sê ek, nee, maar jy het gesê ons kan toets of die Here bestaan. Bid agter my aan. En ons bid toe deur elkeen van die aspekte van sy lewe, een vir een, en ek kon sien op sy gelaatstrekke hoe hierdie kind begin ontspan en rustig geraak. Toe ons klaar gebid het, toe kyk hy my so en hy's rustig en kalm. En ek vra toe vir hom, wat ervaar jy? Hy sê vir my, oom, ek voel heeltemal anders. Hy sê, maar ek gaan nog nie bely dat God bestaan nie. Ek sê, jy hoef nie. Maar stem jy saam met my dat God, ons het dit getoets, stem jy saam met my dat God regtig lewe? Hy sê vir my, ja, maar ek moet nie vir sy male sê nie. 2 maande later, toe sy in 'n kerk, daarby van my vriende in Polokwane en hulle gemeente, en hy's deel van hulle musiekspan. Sy lewe het gedraai. Ons getuienis is om vir mense te wys dat God lewe. En wanneer ons 'n persoonlike verhouding met God het, kan ons dit doen. Maar die onsekerheid kom wanneer ons nie 'n persoonlike verhouding met die Here het nie. Dan roep ons die dominee en ons roep die geleerdes nader. Maar wanneer ons self 'n verhouding met die Here het, dan sal ons self
moeilike vrae kan beantwoord. So een ding wat Christene moet doen is, maak vrede met die de mekaar wêreld, maak vrede met al die ateëste wat haatlik teenoor ons is, maak vrede met al die mense wat ons kritiseer oor ons geloof, maak vrede want hulle is altyd daar. Hulle gaan daar wees. Maar maak vrede met jou werk om 'n antwoord te hê. Maar dan nie sommer net enige antwoord nie. Die regte antwoord. Dawid gaan verder, hy sê, u liefde is meer werd as die lewe. Ek wil eerder u liefde ervaar, as wat ek wil oud word sonder u. Ek wil eerder u liefde ervaar, as wat ek wil oud word sonder u. Dit sê Dawid terwyl hy onder baie druk is. Mense val hom aan oor sy geloof, sy kind wil hom doodmaak, hy is onder baie druk. Hy is nie soos vandag se mense wat praat oor die ellende en hoe erg sy kind en lelik sy kind met hom is en al daai dinge nie. Hy sê net, Here, u liefde is vir my genoeg. U liefde is vir my genoeg. En dit kan ons help ook met ons antwoorde wat ons vir mense moet gee. En wanneer mense na ons toe kom en 'n vraag vra, kan ons hulle in liefde antwoord en hulle lei soos wat die Here van ons verwag in die woord. So hoe beantwoord ek ander se geloofsvrae? Ek kan dit net beantwoord as ek my eie geloofsvrae beantwoord het. En my eie geloofsvrae antwoord ek bidend met die Bybel voor my oop, soekend, soos Dawid sê, om te dors na God, want dis waar ons antwoorde kry. En wanneer iemand uit die wêreld na jou toe kom en vir jou vra, wat dink jy van die verskillende gelowe, kan jy uit geloofsoortuiging praat oor die lewende God wat jy aanbid en wat die verskil is tussen gelowe. Kan jy mense antwoord oor seksuele oriëntasie met liefde? Kan jy betrokke raak by mense se moeilike vrae? Kan jy vir hulle antwoorde gee wat hulle lewe vir hulle makliker maak? Dit begin by jou persoonlike geloof. Daarom dat die Here sê, kom uit die wêreld uit, my volk. Ons het so ingesleep geraak in die wêreld. Ons het so ingesleep geraak op sosiale media. Ons het so ingesleep geraak op slegte nuus, dat ons ons getuienis verloor het. Want ons is so behept oor wat die mense van die wêreld doen, dat ons vergeet om te praat oor wat God vir ons doen. Hoe antwoord ons mense se vrae? Ons begin by ons eie vrae. Ons begin soos Dawid vir ons leer en sê, Here, u liefde is vir my meer as genoeg.